soveel wat ek vir jou nog wou vra, maar toe kom jy en sê vir my wat ek nog altyd wou hoor. Toe jy sê jy is lief vir my, want jy het gesê, jy is lief vir my. Jy het gesê, jy is mal vir my. Jy het gesê, jy is daar vir my. En ek weet ons sal vir altyd bly. En baie welkom terug hierso by Georgiete Staan Saam, of Georgiete Staan Saam, soos wat baie ons het noem. En ons keier vandag met Michael Lindt. Michael, baie welkom. Dankie Jacques, lekker. Michael, hoe lang bly jy al hier op George? Ek kan goed onthou, ek het in maart 99 hier naartoe gekom. So dit is so 17 jaar. Dit is een goeie tykie. Ja, ja. Wat maak George vir jou so speciaal? George is baie mooi. Vir my wat baie travel is dit baie lekker om terug te kom hier naartoe altyd. Ja. En dan, ek het, George se mense is my soos family hoor. Ek bedoel, ek feitlik, ek ken allemaal ken my, so dit help. Ja, ja. Sou jy ooit wil wegtrek? Weet jy, ek het al duisende kere oorweeg, ek het al duisende aanbiedinge gekry van ek het nog nie getrek nie, so. My vrou is baie happy. Natuurlijk, en dit is baie belangrik. Ja, ja. Michael, sê vir my bietjie jou muziek. Jy skryf baie van jou muziek, ja, ja. Meeste van dit. Ja. Jou inspiratie, waar kom dit vandaan? Weet jy, ek moet daarom sê, ek het meeste van my liedere wat ek geskryf het, liedjies wat ek geskryf het, het ek geskryf. Goed wat ek in George beleef het, mense wat zwaar kry, elke wolk het een silver hand. Ek het my vrou ontmoet, sal vir altyd bly. Die liedjie wat ons oor Elvis Blue skryf, hy is ook hier van hierdie omgeving, so alles kom van George af. Ja. Baie geïnspireerd. Nou, vertel vir my, jy sê nou jou vrou kom van George af. Nee, ja. So jy moest letterlijk George toe getrek, hoekom het jy George toe getrek, eerstens? Ja, dis interessant. Ek het in 1997 vir die eerste keer ek in Pretoria geblei. Ja. George toegekom, saam met die gospelsanger Julius Meigen. Ja, ja. En ons het by die gemeente op George opgetree en hier was sy. En ek sê daar geloop en ek onthou, ek het vir hom gesê, jees, dis al mooi my zie. En toe gaan ek weer terug Pretoria toe en toe twee jaar later. Toe het ek net is om weer een bykie setie te kom, en toe kom ek hier naartoe en toevallig, loop ek al raak in George, en ja, en die rest is as hulle sê geskiedenis. Wat lek lewe het ek en jy nie saam. Wat lek lewe het ek en jy nie saam. Ek so lief vir jou, en jy is so lief vir my. Wat lek dit is een hysterische story. Ja, jy het eindelijk George toegekom achter een vrouwmens aan. Nee, erg. Is jy seker? Ek stoot seker. Dit klink vir my so. Nee, dit klink so en dit lyk ook so, denk ek, maar dit is nie so nie. Nee, want ek meen ons manne weet, maar as daar dame jou oog trek en goed is, jy het net die... Absoluut. Ek het net hierna toe gekom en weet jy wat, toe ek in George kom, toe onthou ek die gemeente waar ek was. En ek gaan toe so en toe om daar aan te skakel weer. En hier is sy. Ja. En jy is gelukkig getrouwd nou of hoeveel jaar? Ek is nou, ons is amper 17 jaar saam en ek is 9 jaar getrouwd. Fantastisch, ja, ja. Fantastisch. Jy het bietjie lang gevat hoor. Ja, ach. Ja. Wat leef jy voor? Weet jy wat die muziek ding van my is hou my baie bezig. Die singerij oor die land. Ek is, ek tuur gereeld, maar ek het, en sy werk saam met my. So ja. Sy tuur saam met my, so dit help. So dit is, ja, en ek beplan om nog lang in George te bly. Dit is fantastische nuus. Ja, ja. Michael, baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Baie dankie. En ons sien julle volgende keer hier by Georgiete Staan Saam. En dan kuier ons met nog iemand van hierdie prachtige dorp. Ons hoor wat hulle lewe speciaal maak. On your car, and on the
jou sê, ek kon opstaan.